zet je voice op bij die Super Squad. Laat het je stem over Super Squad. Ja, zet je voice op bij die Super Squad. Oh oh oh. Die Super Squad. Die Super Squad. Ek is Rieke is Bester. Ek is die beste Bester in die Weste. Ek is Etienne Lotriet en my liefde is verniet. My naam is Zander Jurgens en hierdie Zander gaan die wêreld verander. Ek is Juffrou Sonnet en ek is die bemarker van hierdie topskool. Ek eet, slaap en drink bemarking. Ons is Hoërskool Noordheuwel en ons het krag deur kennis. Super Squad. Ja, sit jou face op vir die Super Squad. Laat ek jou stem op vir Super Squad. Ja, sit jou face op vir die Super Squad.